Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die woordjie selfbeheersing. Dis 'n kernkrag vrug van die gees. 'N geesvervulde lewe is 'n kragtige lewe. Dis 'n lewe wat kan opstaan en nee sê en genoeg sê. Selfbeheersing het 'n wag voor die mond het. Selfbeheersing. Kyk na vandag se in 1 Korintiërs 10:13 sê, onthou die versoeking wat oor julle pad kom is nie uniek nie. Ander ondervind dit ook. God is getrou. Hy sal keer dat die versoeking te sterk vir julle word. Midde in die versoeking sal hy vir 'n uitweg sorg sodat julle dit kan verduur. Hierdie versie sal, kan ek sê, baie misbruik in die lewe en in die kerk. God sal jou nooit bo jou perke versoek nie. En saam met die versoeking sal hy die uitkoms stuur en nooit sal iets jou tref wat vir jou te moeilik is nie. Ek jammer om vir jou te sê, ek dink ons gebruik hierdie versie verkeerd. Baie harde, baie seer goed kan jou lewe tref. Ja, het kan vir jou voel, jy sal dit nooit kan hanteer en nooit kan verwerk nie. Maar die waarheid is, saam met elke verskriklike, moeilike, onredelike gebeurtenis in jou lewe, hy sal vir jou 'n uitkoms gee. En iets van hierdie uitkoms, is iets wat jy moet kies, is daai selfbeheersing. Daai uitkoms is nie outomaties nie. Die feit dat hy die uitkoms gee, is nie te sê jy vat die uitkoms nie. Die feit dat jy die flikker moet aansit en nou moet links hou, en jy bly nie links nie, dit was nie sy skuld nie, jy het gekies om dit nie te doen nie. So, daar's iets van selfbeheersing, is dit wat ek nodig het, om as ek daarna kyk, die oplossing te sien, die antwoord te kry, die uitkomst te kry, maar ek moet dit gebruik. Ek het hierdie week, het ek 'n spreekwoord gehoor, God will go before you, but he won't go for you. Jy moet nog self die pad kies, hy sal voor jou uitloop, maar jy kan hom mis as jy nie saam met hom loop nie. So, selfbeheersing. Kies die uitkoms wat God vir jou gee. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U is getrou en U is by ons in elke situasie, deur alle seer en hoe onredelik ons selfsugtig en hoe verkeerd hierdie seer ook kan wees. U is daar. En in hierdie seer gee U vir my 'n keuse en selfbeheersing is wat hierdie keuse laat uitvoer. Here, gee ons meer selfbeheersing om die regte goed te kies op die regte tyd. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.